Hallo julle en uh, ons is weer in ons klein groepe. En uh, dis wel so lekker met die, die nuwe regulasies dat ons 'n bietjie uh, weer met vermoedigheid kan saamkom en so aan. En ons het so twee weke terug in die kerk, in die eerdiens het ons hierdie nuwe reeksie, wel binne in Matteus begin in die bergpredikasie oor finansies, oor geld en materiële dinge. Daar's basically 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 drie uh sondae wat ons moet uh, geld gaan besig wees van uit die bergpredikasie natuurlik ook drie weke hier by die klein groepe. So vanoggend of of vandag of vanaand eh uh, kom ons by die eh uh, by die tweede gedeelte van waar Jesus praat oor geld. So kom ek lees dit vir ons en ons gaan selfs ons 'n bietjie saam daaroor. Daarso staan in Matteus 6 vanaf vers 22. Die lamp van die liggaam is die oog. As die oog goed is, sal jou hele liggaam lig hê. Maar as die oog sleg is, sal jou hele liggaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? Dit klink nou 'n baie snaakse teks. En mense sal in die algemeen vra hoe hoe jy weet watter dit moet geld te maak. Maar dit is baie obvious dat dit uh, iets te maak moet hê met geld want dit is in die middel van twee gedeeltes oor die geld waar Jesus in die begin sê, uh, moenie vir julle katte in, op die aarde en mekaar maak nie, maar doen dit in die hemel. In die die een die teks van die Naam sê jy kan nie God en Mammon dien nie. So hierdie gedeelte tussenin moet ook iets te maak hê met geld. En dis inderdaad so. Uh ons gaan nou nou kyk eintlik wat Jesus presies hier sê. Maar voordat ons kyk na presies wat Jesus sê en wat hy bedoel met die teksgedeelte, uh kom ons dink net eens ek wil net 'n bietjie hersiening doen. Ek moet net weer 'n bietjie konteks skep oor wat ek die heel eerste Sondag gesê het toe ons oor Matteus 6 vers 19 tot 21 gepraat het. En ek moet nie so 'n vinnige 2 minuut geskiedenislesie gee. Ons moet verstaan ons moet die wêreld waar ek en jy ingebore is wat wat suurstof ons elke dag onkrities en onnadenkend inasem moet ons verstaan. So onthou julle ons het mekaar gesê, ons het gepraat oor die autonomous science of economics. Wat begin het hier tussen die 17 en 1800s, ehm uh, daar het 'n groot skuif gekom in die ekonomie. Die kerk het altyd nagedink oor die ekonomie. Hulle het nagedink oor geld want want geld is 'n geestelike ding. Uh net soos baie ander dinge. Die mediese wetenskappe ook, is deur die kerk beoefen. Die kerk het mense genees. Die kerk het mense gesond gemaak. Die kerk het die hospitale gerun maar daat 'n groot skuif in totale denke gekom toe die steam engine uitgevind is en net voor die tyd al ook so bietjie. En wat ons bedoel by autonomous science of economics. Autonoom beteken onafhanklik. Ek is nie afhanklik van iemand anders nie. Ek kan op my eie dink. Uh wat gebeur het is die die die, die sekulêre wetenskap het die manier van dink oor ekonomie uit die kerk se hande uitgehaal en dit in, in 'n sekulêre konteks uh, geplaas. Ons het mekaar gesê Die hele werksomgewings het geskuif van die huis na fabrieke. Dit het van privaat na publiek geraak. Ehm um, die eh uh, die werksomgewing is 'n uh, is gemechaniseer. Ehm um, en en eh uh, die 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 hoof fokus van die van daai tyd ons praat van die ontstaan van die modernisme was was 'n consumption geweest. Ehm um, massaproduksie. So artistiek diep dink oor kuns en um uh, craftsmanship vaardigheid het so bietjie 'n bykie, uh, tweede wiel begin speel. En mense het net begin oor produksie, produksie, produksie. En deel van hierdie skuiwe is ook 'n groot ekonomiese skuiwe geweest. Vir die eerste keer het eie belang in die sentrum van ons samelewing kom kom staan. En dis algemeen aanvaar. Ook die kerk is drasties daardeur beïnvloed. Voor dit was eie belang 'n sonde wat jy moes wat jy moes uh, wat jy moes vermy. Uh, om net aan jou eie belang op te sien is nie reg nie. Uh, om dit te sien uit die boete van jou gesin, dis reg, dis okay. Die Bybel is 100% reg daaroor. Maar en uh, dit is baie duidelik daaroor, maar eie belang het beteken ek ek, ek leef eintlik nou nie vir myself nie. En dit beteken ekonomies, dit beteken ehm um, en mense het letterlik geglo om die tegnologie so vinnig ontwikkel kan ons ons eie geluk nou skep hier in hierdie leeftyd. Ons hoef nie met te wag tot die ewigheid nie om volmaakt gelukkig te wees in die ewigheid nie. Voor die ontstaan van die modernisme het mense daarmee vrede gehad. Het ek gaan nie noodwendig aan hierdie lewe 100% gelukkig wees nie. Maar dit is OK, want ek gaan nie in die lewe na die dood gaan ek 100% gelukkig wees. Maar die sekulêre wetenskapsdenking wat waarvan baie Christene terloops ook deel was en dan mege deel mege ehm um, ehm um, deelgeneem, maar hulle het nie besef wat so 'n monster hulle besig was om te skep nie. En so met die begin van die modernisme, het eie belang in die hart van die ekonomie begin staan. En vir die eerste keer red dit te geregverdig geraak volgens die samelewing dat jy eintlik net jou eie belang kan bevorder. En ek en jy plit nog steeds hier vrugte daarvan vandag. Eintlik is dit net geïntensifiseer langs die pad. Vandag is dit nog erger as ooit tevore. So ek en jy word voordeel van 'n wêreld um, en die suurstof wat ons elke dag inasem, is suurstof van eie belang, eie belang. Dit het so deel geword van ons geestelike bloedstroom dat ons lees Jesus se woorde deur die deur die bril van ons eie belang en ons sê, maar Jesus kon sekerlik nie bedoel ons moet net vir ander mense leef nie. Ja, dit is wat hy bedoel het. Maar om hierdie rede is dit is dit so belangrik om so 'n bietjie in die geskiedenis te kyk. Dit is so jammer dat min mense van geskiedenis hou. Want geskiedenis bring perspektief. As Jesus vandag hierdie woorde moes gesê het, sou hy dit baie meer drasties gesê het as wat hy dit gesê het. Uh, hy sê ons onstelend, moet wat hy gesê het. Trouwens, Jesus onstel my altyd wanneer hy oor geld praat. Nou, nou ons teksgedeelte toe. Jesus sê die oog is die lig vir die liggaam. Wat bedoel hy daarmee? Nou in daai dae het hulle 'n bietjie natuurlik hier is nie bedoel om 'n biologiese stelling toe, weet jy nie, maar hulle het inderdaad in daai dae geglo dat jou oog Daar skyn lig uit jou oog, net amper so 'n flits lig. Jou oog is is wat jou maar hoe jy dan sien, bepaal jou innerlike gesondheid. Jou lig, uh, ekskuus, jou oog is eintlik amper 'n venster. Jou, jou oom, jou oog is 'n venster vir die siel. So deur jou oog, jou oog skyn die lig, maar absorbeer ook die lig en deur jou oog kom die lig na jou innerlike wêreld toe. En en het jou liggaam nou lig binne homself. So geestelik bedoel Jesus, jou oog Hoe jy kyk kan bepaal hoeveel lig daar in jou eie innerlike wêreld is. Jou oog kan bepaal hoe jy kyk kan bepaal, ekskuus, kan bepaal hoe lig dit in jou siel is en en hoe gesond jou siel aan die binnekant is. Nou dis 'n baie baie belangrike ding. Nou in hierdie konteks beteken dit vir al twee goed in die konteks van die eerste eeu. Dit beteken as jy oog kyk met clarity met ander woorde, jou oog moet so kyk dat hy vir die koninkryk kyk. Dat hy vir Jesus se belang kyk. Dat hy uitkyk dat hy met helderheid ondubbelsing sy, sy prioriteit uh laat bepaal deur hoe um deur die koninkryk van God, deur hoe hy kyk, moet hy laat bepaal deur die enkel prioriteit van die koninkryk. Die tweede ding wat wat te doen is, kyk jy met 'n generous gees, met 'n vrygewige gees of kyk jy met 'n syne gees? So Jesus praat hierso van kyk jy moet moet ehm um, met helder oë wat op die koninkryk gefestig is of kyk jy met oë wat vertroebel is deur al die versoekinge van hierdie uh, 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 wêreld rondom ons, al die materiële dinge wat jy raak sien. Kyk jy met 'n uh, vrygewige gees, want as dit so is, dan is daar lig in jou siel, of kyk jy met 'n syne gees en daar's wat donkerte in jou siel. So hoe jy kyk is ontsaaklklik belangrik. Nou dit kom natuurlik van die Ou Testament af hierdie, uh, die 9de gebod gaan oor begeerte. Uh, om nie alles te begeer wat jy sien nie. Jy jy sien 'n mooi vrou, sien die negende gebod, gebod van ons in Eksodus 20. Hier sien 'n mooi vrou, jy jou oë en jy begeer haar. Jy sien 'n mooi ding en jy begeer dit. So in hierdie konteks van van geld en finansies sê Jesus: Jou oë bepaal jou hart. Hoe kyk jy na dinge? Hoe kyk jy na dinge? Kyk jy met met gierigheid? Nou, dis nog 'n baie belangrike ding hierdie, want die bemarkingsindustrie maak absoluut staat daarop dat ons kyk met gierigheid. In gierigheid is nie noodwendig net mense wat, jy weet, wat net uh uh ons is baie vinnig vir onsself, ons is regtig gierig nie. Ek sê baie keer vir myself, "Geloof, jy's nie regtig so gierig nie." Maar ek kom agter ek so as ek van die straat ry en ek uh, ry my karretjie en ek kyk na die nuutste Fortune en dink ek, "Weet jy, ek dink geskied dit ek vir my sou eien kry." ek moet my nuwe fortuneer kry. Of jy sien 'n advertensie op die TV, of jy gaan fliek, of jy sien dit op jou selfoon of waar ook al, jy sien advertensies. Dit en dit jy sien, maak dit jy nog koop. Dat daai daai verbruikingsmentaliteit wat ontstaan het in die 17, 1800s dat daai gevoed word die hele tyd. Jesus sê moenie dit jou oë, jou oë laat sondig nie. nie. Wanneer dit gebeur, dan sê dit op op die ouere effek op jou innerlike wêreld. Dit het 'n effek op jou siel en so mate dat jy dat jou siel al hoe kleiner en kleiner en kleiner word want hy word al hoe want hy wil soveel koop en koop en koop en hoe meer jy koop, hoe minder het jy om mee vrygewig te wees. En dit bepaal jou innerlike wêreld. As dit net oor jouself gaan, dan raak jou siel kleiner en kleiner en kleiner. Dis soos Golem van Lord of the Rings. Ek weet nie of julle uh, Golem van Lord of the Rings onthou nie. Hy sit met die ring in sy hand en hy sê my my precious, my precious. De, dit gaan for hom net oor wat hy het en, en dit is sy siel so versondig dat sy hele uiterlike skyn het afgeneem en dit het, het en het reduce en kleiner geword en kleiner geword. Tolkien se idee was dit dit het met Golem uiterlik gebeur. Gebeur met ons innerlik wanneer ons sonde nie mag oor ons gee golom kon net die hoe langer jy na die ring kyk, hoe meer begeer hy dit en hoe meer hou dit vas en hoe meer sê hierdie hierdie is my precious. Hierdie is my precious. So die groot vraag wat ek en jy vir onsself moet vra is, hoe kyk jy? Laat jy toe deur die bemarkingsindustrie manipuleer? Moet jy elke 2 jaar 'n nuwe kar koop? Moet jy elke 'n uh, paar jaar net 'n nuwe fofie uh of 'n of 'n nuwe selfoon of 'n nuwe dit of 'n nuwe dat? moenie dat jou oë jou siel beïnvloed nie kyk reg ek onthou in die heel eerste van daai Christopher Nolan Batman flieks wat net getiteld is Batman Begins <laughs> is daar eintlik hierdie baie komiese toneel waar Batman met sy Batmobiel nou jy weet jy weet dan die stad ry en uh uh, uh uh die ou wat later Commissioner Gordon geword het hy toe nog net Kaptein Gordon uh en hy kyk so vir ba en hy kyk letterlik met sy oë hy kyk hoe Batman ry en hoe nice daai karre is en die kar jaag so verby hom en hy kyk so met verlangende oë en hy sê I got to get me one of those dit is hoe jou oë werk en Jesus sê wees versigtig hoe jy kyk moenie dat kyk um vir jou versoeking word nie moenie dat as jou oog sleg is moenie jou oog sleg maak nie nou eintlik praat hy dis ook wel van die hart né nee, dis eintlik 'n manier om te sê as jy met 'n gierige hart kyk dan gaan jou oë weet al se begeer wat dit sien dis eintlik wat dit sê né nee, so hoe kyk jy na die wêreld hoe begeer jy en in watter mate sê jy nee vir dinge wat jy sien ek het dit nie nodig nie ehm um, uh jy weet wanneer dit tyd word om jou uh, om jou foon te upgrade is dit nodig om dit te doen Maar lie, peter het al die, betaal, die geld vir die kontrak. So miskien kan dit maar net sowel doen. Maar is dit nodig om 'n nuwe foon te hê? My seun sien uit na die dag vir my. Hy gaan nie my nuwe foon ek koop nie want dit hou sy lewe heeltemal te besig. Hy gaan 'n ou tipe foon koop waarop hy net kan bel. Want hy wil met mense weer kan connecteer. Hy wil weer bel. Hy wil weer met mense praat. Hy wil iemand se stem aan die ander kant hoor. Hy gaan nie meer WhatsApp nie, hy gaan nie meer Facebook nie, hy gaan nie meer Instagram nie. Uh, en en, en daervoor het hy nie die nuutste foon nodig nie, want daai goed trek sy aandag af. Dis nogal baie waar. waar. En hoe mate is die manier wat ons na ons foon kyk die hele tyd. En hoe mate distrakte dit ons. Kan ons nie meer met single minded purpose kyk nie met clarity kyk nie. Maar on, on, ons gedagtes is geklatter met alles wat ons lees en kyk die hele dag. Ek is 'n YouTube fanatic, ek kyk baie YouTube video's. Maar kan 'n distraction word. Ons kan so kyk dat dit ons siel versondig. En Jesus praat spesifiek daarvan in die konteks van koop. As om so seker meniere te kyk, maak dit nog voorkoop en nog voorkoop en nog voorkoop. So jy moet dit wat jy sien nie moet jy moet jy weerstaan en sê dis graded daai persoon het het ek het dit nie nodig nie. Dis graded daai ding bemark word. Ek het dit nie nodig nie. Dis graded ek ehm um, dat ek sien daai persoon het nou weer 'n nuwe dit. Ek het dit nie nodig nie. Weerstaan dit. Kyk reg. Anders bring jou oë nie lig na jou liggaam toe nie. Dit bring donkerd in jou lig. Wel, dis challenging woorde hierdie. <laughs> so ons kan nie anders as om die Here hier oor te praat nie. Kom ons praat en dan gesels ons verder nie gaan. Ons lewe in die Here. Jogg, hier is challenging woorde. En ons weet dat ons vandag waar dinge so geweldig visueel is, so versoek word om verkeerd te kyk. Help ons om reg te kyk. Help ons om met Christus oë na die goedere, die commodities en die goed rondom ons te kyk en help ons om single minded purpose te hê om u koninkryk vooroe te hou en om met vrygewigheid te kyk ons bid dit alles hier Jesus in u naam amen ek hoop dit 'n lekker gesprek